zo ik moet eten. Ja, kijk in bed. Die staat in een zak. Hier is nog een zak. Ons is nog altijd busy. Ja. Ons is nog busy. En make-up is al gesmeld, jong. Kijk. Maar ja. Ons is nog bezig. En ik is nog nog. Hallo Jelle. Hallo, welkom terug bij onze YouTube channel. Ik is Alida en dit is Melissa. Ja, Melissa, welkom terug allemaal. Zo dit. Soos julle wou nog seker ook sit ons hier so tussen 'n klomp goede. Weet jy julle hier staan twee groot sakke voor ons. Dink julle kan dit sien nie. Maar ja, ja, ons is hier om met julle interessante nuus te deel. Maar eerstens gaan ons net vandag bij julle vertel hoe dit saam met ons gaan. En dan kan julle vir ons ook in die comments sê hoe dit saam met julle gaan. ja. So ja. Gaan dit saam met julle. Met mij op die oomblik gaan het eigenlijk baie goed. Ik heb vandaag een baie groot dag gehad. Sorry, eindelijk een groot ochtend gehad. Ik heb iets gehad dat vandaag gebeurt en ik heb die hele week heb ik echt gestrest worden. Ik was eigenlijk baie kalm ook, maar ja, die eigenlijke stress het eindelijk vanochtend begin. So, maar alles heeft goed afgelopen en ik is aan de kant weer. Ik is steeds staande, ik is gezond, ik heb een goede neus ontvangen vandaag. So, met mij gaat het eigenlijk baie goed. So ja. Dit is al van mijn kant af julle. En nou zit ik hier. Lekker moeg, ik heb geëet. Maar ja. Ja, so vandag, vanoggend, vanmiddag, beteken nie die dag wanneer jy die video kyk nie. Dit kan so julle pa dink wanneer julle die video kyk, dan is dit 'n paar dae daarna. Maar in elk geval, so bly gewoon goed. We gaan het samen. Ja, samen gaan het doorheen. Het is altijd doorheen. Ik is alright, de gezondheid is alright. Lekker een kop kost om te eten, kleren aan je lijf. So ja, ik is alright. And how are you feeling about this whole vacation thingy? Ja, so voor die wat ons follow en Thing. die wat ons nog follow, weet wat de thingy Alida praat. Vir die wat ons al onze vorige video's gekeken het, sal julle gesien het dat ons gepak en gepaard waar ons gaan op vacation en julle het seker wonder al fijn wat te pakken en kom pak julle en so kom vir die vacation. Maar ja. Maar ja, dat is alles wat we zo gaan geven. Ons gaan nog niet te veel informatie. Die vacation. Nee, sê maar. Wat wil je zeggen? Vacation. Sê die. Jelle. Ons pak alles in. Alles ingepakt? Ja. Alles wat in die huis is, pak ons in. So, dit is ingepakt. So, julle kan nou op julleself dink, wat is die vacation? Die vacation is julle trek. Ons het besluit dat ons die volgende groter hoofdstuk in onze een grote stap wil vat in onze verhouding. En ons het samen besluit. Wat is dat? Die stappen. Die samen stap. Nee, maar praat je van ik klink zo naar Anna Rotte. Nee, Anna goed stappen die. Wat praat je? Nee, Anna goed stappen nie. Maar ja. Oh, is it?
Ons besluit om Gewoon stap vir die verhouding. om hierdie stap in ons relationship te vat. Ons besluit wat vir ons albei gaan werk en wat ons albei saam gestem en ons het besluit. En ek kan met trots sê dat dit het vir ons Die uitgewerk. regte stap gewees. Ja. So, So as iets mos nie veel uitwerk nie, dan is Is dit dit nog te nie, dan veel is dit nie. te veel nie. Nou ons het verlede jaar dieselfde stap probeer vat. En dit het nie vir ons uitgewerk nie. Julle paar keer het dit nie vir ons uitgewerk nie. Maar hierdie jaar is ons jaar en ek het al vir Melissa aan die begin van die jaar gesê, "Baie, die is ons jaar. Met God aan ons kant sal ons alles bereik wat ons wil." Dan het ek een goed dag, ek kan nog praat. Dan het ek een goed iets ook gehad dat ek like, aan die begin van die jaar gesê het en like, dat het gebeur. Dat is nie wat ek vandag gekry het. Maar dat is nie wat ek vandag gekry het en so ja. Hou aan bid, hou aan glo en ja. En so sal dit wees. So dit is al van my kant af Zella. Ons gaan na 'n nuwe location, 'n nuwe begin en alles daar. a new home. Ja. Vir die wat van julle wat weet, ons op TikTok follow, op TikTok is klomp, julle ons gaan follow op TikTok, Melissa en Alida. Nee? Ja. So daar post ons amper elke dag. Maar Baie meer. Post meer daar en vir die wat van julle wat vanaf kom, julle sal weet waar ons nou is. Maar ons gaan nou weer maak van alles sodat die lyk en wat. En waar En dan ons moet julle gaan. die next video gaan natuurlijk gaan ons julle die nieuwe woning wys. Maar ja, dat is dit. Vir die wat nou die video heel eerste kyk, gaan kyk die vorige video's waar ons gepak het en waar ons goed opla, alles net like die hele move as in die vorige video waar ons wys hoe ons op vacation gaan. Ja, so So ja. ja. The Julle vacation is actually a new apartment. ek hoop julle voel net so excited soos as wat ons voel. Ek voel nie net excited nie, maar ook emotional. Want ja, dis gebeur wat verantwoord is. Dis al van my kant af. Ja, en soos Alida gesê het, moet nie dink omdat een iets wil uitgewerk het en dan voel jy dan nee, jy gaan opgee en wat ook al. Ons het letterlijk klomp keer al getraai en ons kan op 'n ander tyd kan ons 'n storytime doen. Wanneer ons ingesettel is en ja, so. Julle sien ons nou nog in die ou woning. So julle sien ons nog in die ou woning, ons het julle nog nie gevat en gewys die nuwe nie, maar definitief die next video gaan ons uit die nuwe kamer uit. Hoe sien ons? Party. After the nieuwe. So comfortable om. Ik toch niet zo zijn. Ja, dan gaan we in die nieuwe plek in. Dan weer een video maken. So die is die laatste video. En die oude woning. Dus een volgende video's gaan. Ja, en dit gaat die plekje was. Die was huis. Als ons zo weggegaan het. Ja, ze is gaan nou daar die dag. Familie toe of wherever dan. Zeg maar weer joh, dat belangrijk kan zijn. Zo. Ons gaan het mis. En dis waar ons begin het. Definitief gaan. So ja, volle jaar. Wat is die? Ons verleden jaar, ja. Geen volle jaar maanden. En is het verleden 25 februari. Ja, maar nee, Zoals jaar maanden, actually. Maar we gaan het definitief mis en die mensen. We gaan nou naar heel nieuwe environment. It's like, dat is heel iets niet zo. Dat kan zeker at first challenging wees en at least als het nou samen blijft zo voor die hele tijd. I don't know if it's Ja, super maar nie. Maar als het altijd mensen rondom ons raakt, like
familie want by ons is so ons gaan nou like heeltemal Op ons eie op ons van- eie is weg van te ver weg hè. As 'n ja. Maar as op ons like heeltemal eie soos iets nie vir ons albei hele nuwe aanpassing en ons op die beste God sal nie iets op jou pad sit As dit dat te jy veel het- bedoel is, ja. as jy dit kan dan nie. eindelijk so. Ons is excited, ons hoop julle saam is excited, so stay tuned vir al die nuwe vlogs en Ja, en die story pranks. times en en die prank. ik breng ze weer op TikTok, so julle moet TikTok gaan kyk. Maar ek alleen al lekker prank. Ja, se klomp pranks waar ek waar. Oh, bye. So, dis al van ons kant af vir nou. Ja, stay tuned vir die Geniet next julle video. dag, julle. Mhm. Bye bye. Gaan dan jy kan die video kyk in die oggend en die aand. Geniet jou aan. Geniet dit en geniet die video en stay tuned vir die next video. Sien julle. Bye guys. Sorry. Bye guys. Hallo julle. Nou, dis is Ons is nou uiteindelik klaar gepak. Oh my goodness, ek is nou so moeg. Ek wil net lê. Letterlik. Ek is al baie tired. Maar dit is daarom klaar en ek is excited om na die nuwe plek toe te gaan. ons is So, op excited om vacation toe te gaan. Ja. Ja. So ja, ek is excited om op vacation te gaan. So ja. Baie like hoop julle die video geniet. Ek hoop julle het die video geniet. Julle, ons is nou uiteindelik by die plek. Uiteindelik is ons nou hier. As Melissa klaar is, Melissa draag ook nog goedjes aan. As ek klaar is, dan gaan ek gaan ons wys hoe die plek en so. Maar ons is ja. Daar kom Miss Gail. Miss Gail. Hey, Miss Gail.